So ek nooi jou uit, kom en join ons nou by die diens wat reeds aan die gang is en kom ons staan vir oomblik stil en luister na wat die Heilige Gees vir ons wil sê deur die woord van die Here. Wie van jou van 'n storie? 'N Vrou wat nie 'n hand opsteek nie, jok. Amen. Wie hou van as daar 'n fliek is en hy staan iets based on a true story? Gebaseer op 'n ware verhaal. Amen. En dan wil jy hom kyk. En dan is jy nuuskierig. Wat het gebeur in hierdie ou se lewe of 'n vrou se lewe of in 'n familie se lewe of wat ook al. En jy sal sit en jy sal hom klaar kyk. Ek het min in my lewe het ek al gesien dat 'n ware verhaal opkom en mense sit en hy raak in die slaap. Maar as dit nie 'n ware verhaal is nie, dan raak hy weer weg. Maar 'n verhaal wat die werklikheid weerspieël. Jy moet onthou, ek is 'n ou wat ek wil, I want to preach the fire of God. Ek wil op en afspring en ek wil skreeu en ek wil vir jou vertel van God se goedheid en wat die Here vir jou wil doen in jou lewe en al die goed. Maar ek moet vir jou sê, die Here het vir my 'n boodskap gegee. En is 3:00 die oggend. En hier lê my foon. 3:00 oggend. Dis nie Andre Kulou nie. Dis iemand anderste. En eers begin hy met my, maar ek antwoord nie die foon nie. Ek los dat hy klaar lê. En ek sê so, ek sê Here, wat moet ek doen? Dis 3:00 die oggend. Ek dink nie, wag, wel, kom ek bel hom terug. Bel hom terug. Hy sê, vereerstens wil ek vir jou sê, baie dankie dat jy my terugbel. Sê, okay, 3:00 die oggend. Eindelijk van sy video is, eindelijk, normale mense slap die tyd vir die boer. En hierdie ou vertel my 'n story, en hy vertel my goed, oor die predikers en al die goed en alles, ek gaan nou nie in detail en kan nie. En ek sê vir hom, nie so, ek sê, Boeta, hoor nie mooi wat jy sê. Dis 3:00 die oggend, al wat ek in my gees hoor, is jy's verbitterd. Hy sê, ja, dis die waarheid. Ek sê, nou bel jy my 3:00 die oggend. Ek sê, maar jy het 'n keuse. Nou as jy kwaad vir die wêreld, dan wil jy iemand blameer daarvoor, maar eindelijk moet jy net vergifnis kry. En op die einde, ek sê nou vir my, hy is nou jammer dat hy my wakker gebel het alles, maar dis die waarheid, hy het verbitterheid. Ek sê, weet jy wat, gaan deel daarmee. Want baie keer is die kerk en pastore en dominee en sielkundiges en beraders wil altyd hier die ou moet kom en hy moet alles, die mense vergewe wat hom te nagekom het en al die dinge. En partykeer dink ek in my hart dat 'n ou net die ding vir hulle moet gooi. En sê, hoorie, ek gooi die hoek uit met die pap op. Begin jy dit eet. En gaan sort vir een oomblik in jou lewe jouself bietjie uit. Moet nie altyd die probleem gaan soek by ander mense nie. Gaan soek die probleem by jouself. Amen. Ek gaan vanmôre preek oor Fifi. Wie's Fifi? George, jou geheue is baie kort. Fifi, dronk. My goodness, sê ek. Ek wil vanmôre 'n verhaal vertel, 'n ware verhaal. In 1986... na skool is ek gevangenisdienst toe, so meeste van die weet. En na opleiding in Kroonstad bevind ek myself in Modderbee en hulle sit my in die verhoor afwagtende afdeling. En ek werk by hierdie afdeling, waar hulle mes steek en mekaar al die rande verkeerde goede doen, mekaar doodmaak en al. En ek wil vir jy sê, in die tyd ontmoet ek 'n gevangene. Hy kom jy nog na my toe en hy sê vir my, hy begin met my praat, ek is 'n jong seun. Hy sê vir my, jy dink jy weet alles, maar jy weet eintlik niks. Dis eintlik so. Jy weet ons ou wat nie uit die universiteit uitkom in Borrie, dink hy is baie slim. Maar hy moet eers in die praktyk word hy eers slim. Dan begin die papiere eers werk. Jy moet eers begin werk. En Fifi sê vir my, en sy naam was
Daniel, Fifi, alias Nkabinde. En Fifi sê vir my, hy sê vir my, jongman, hy sê, jy moet hier die taal leer van die mense. Want hoe wil jy met die mense werk, maar jy verstaan nie die taal nie. Hy het 'n punt beet. Hy sê, maar ek wil vir jou leer. Ek wil vir jou leer. En denk ek, okay, hierdie ou die agenda af. Hy sê, ek wil vir jou leer. Ek sê, okay. En elke dag kom ek by Fifi, en Fifi leer my die swart taal. En ek leer die taal. Maar Fifi leer my ook die bende bedrywighede in die gevangenis. Ons het daaroor geleer op college, maar jy verstaan nie alles nie. En hy leer my die goed, hoe die goed werk. En hy kom en dan vertel hy my goed. En Fifi word op 'n dag ontslaan. Nou hy my nou die mooie Zulu leer, en Fifi is ontslaan. En Fifi kom sê vir my tot ziens. Maar Fifi ook, was ook een baie slim ou. Vraag vir George. Nou George het saam met my by die gevangenis gewerk op baie stadium. En George was hoof van die opvoedkundige afdeling, waar die school is waar hulle leer. Nou dit was nie ons as bewaarders gunstige plek waar ons wil wees, saam met die opvoedkundige ouwens nie. Want ons het nie gegloe hulle kan opgevoed raak. Dit is wat ons gegloe. George het gegloe hulle kan. En Fifi was ook een onderwijzer by George's school. Want Fifi was baie slim. En hy het al die matrieks, as ek nooit kan onthou, het hy die matrieks geleer. Skryf die matriek hier samen. En Fifi is toe ontslaan, en Fifi sê vir my, hy sal in contact bly met my. Ah, wel, ek vat het maar net so, kry Fifi sal in contact bly. Die eerste kerswees, werk ek toe by die gevangenis. Eerst en hulle roep my voor te sê, daar is vir jou een foon oproep. Ek gaan die foon toe, hallo, hey, Sassan Boudas, yeah. Is Fifi. Ek sê, oh, Fifi. Hy sê, Happy Christmas. Ek sê, okay, dankie, Happy Christmas. Hey, hy vraag my, wil ek iets sê? Ek sê, nee, ek wil niks sê nie. Hy sê, nee, ek het jou gesê, ek gaan in contact bly met jou, en hoop het gaan goed met jou, maar ek kan hoor, hy het iets sien, maar Fifi is gelukkig, hy het met my gepraat, en so gaan het aan. En ek is uit die gevangenisdiens uit, en ek gaan na Toyota toe. En ek begin vir Fifi werk gee. Word een bestuurder, en ek begin vir Fifi werk gee. Hy gee pamflette uit vir die verkoopsmanne, al die goede, ons betaal om alles. Want Fifi, en Fifi klim net in my hart in. En ek is lief vir Fifi. Maar Fifi is nie altyd so eerlik as wat ek gedink het nie. Ek het so reg gekry dat Toyota om eventueel het hulle om 'n pos gegee. Wat ek geweet het, hy kan moeilikheid maak. Maar die ou, ek was lief vir Fifi. En wat gebeur toe, en op 'n dag, steel hy 'n voertuig. Hulle bel my saterdagochtend by die huis vroeg. Hulle sê, Martin, verkoosman. Hy sê, Fifi het 'n kar gesteel. Ek sê, hoe kan hy kar steel? Nee, hy het 'n kar gesteel. Ek sê, okay, ek is op pad. Nou is ek bestuurder, ek sê, nee, ek is op pad. Maar nou weet ek al, waar bly Fifi in Kwatema. So ek ry reg uit Kwatema toe. En ek is nie bang vir die townships in te gaan nie, en ek gaan en vrachties, hier kry ek vir Fifi. Hier is hy bezig om die kar te was. Al die drankbottels uit van die vorige nacht. Hy my sien, hallo Makulu. Ek sê, ek wil nie vir jou sê môre nie. Ek sê, jy steel 'n kar. Ek sê, hulle gaan jou toesluit, hulle gaan 'n saak teen jou maak. Jesus, ek sê, bring net hierdie kar en ry terug Springs toe. Ry agter my aan. Hier is Fifi agter my aan. Hier kom Fifi by die werk, die arme verkoopsman was die vorige aand uit en Fifi was saam met hom, want hy is op Fifi 'n lift gegeet. En hy sê vir die verkoopsman,
Die voorman sê vir hom, bly net in die kar tot ek hier uitkom. So, toe begin die raak jou in die keier, en toe dat hier 1 uur die oggend raak, dan dink Fifi nou, maar weet ek nie wat, die ou lyk my gaan die hele nacht wees, nou kom ek ry bietjie rond met die kar. So Fifi het eintlik nie die kar gesteel nie, is die verkoopsman wat te laat gekeier het. Ok, en toe begin ons eie besigheid. En Fifi begin ons huis ken. En nie lang nie, as Fifi by my huis is, dan is ons weg en los ons Fifi by die huis. 2 dae later, dan soek ons Lisa sy fiets, dan is haar fiets weg. As ons die kinders sy fiets soek, is die kinders sy fiets weg. As ons koop 'n nuwe verwarmer, 1 winter, volgende winter wil ek hom uithaal, verwarmer is weg. En so gaan die storie met Fifi aan. En op 'n dag, hier kom Fifi weer, werk vir ons, steel hy een van my eie karre. Nou, vir 4 dae hardloop ek rond, ek soek net die kar, bel die polisie, kry net die registraties, alles, 1 aand, 12 uur. Bel my op 'n vrydag aand, bel my, hier 12 uur die nacht, sê nie, ons het jou kar gekry. Ek sê, oké, okay. Is dan benoon die, is op jy, meneer, jy moet gauw kom en so, en sê, nee, is reg, kom daar, daar is Fifi achter die tralies. Hallo, St. Ledger, hy het my tweede naam genoem, hallo, St. Ledger, I love you. Polisman wil interfere, hy sê, hey, sht, is my man daai, jy kan nie met hom so praat nie, los ons uit, ons verstaan mekaar, sê, verstaan. Ek sê, sluit hom toe man, ek wil niks van hom hoor nie. Hy sê, nee, is net blij, hy sê, meneer, die man het nie lisensie nie, hy is gevang vir oortreding, en verdronk bestuur, en al die goed, en, ek sê, sluit hom toe. Ek sê, nou moeg vir Fifi. Nou, jy baie van jy sal sê, man, jy moes hom al lank al weggejaag het. Gaan huis toe, kom by die huis, klim in die bed. Hier sê, wat gaan jy doen? Ek sê, hulle moet hom toesluit. So hy sê, Sy sê, wanneer moet jy die kar gaan aan? Ek sê, morgenoggend, 7 uur, moet ek weer daar wees. Volgende oggend spring ek uit die bed uit, ek is polisiestasie toe. En daar is Fifi, hy is reg, hy is weer nuchter. En ek sien Fifi weer. En ek roep die polisman, ek sê, asseblief man, kan ek die sak die man terugtrek? Ek sê nog gesê, nee, hier is met sy kop af. He, en jy is rechts man, sê jy is van jou kop af. Die ou wat saam met Fifi was, was ook saam met hom toegesluit, kom ek achter. Toe ons in die kar klim in Fifi, dit was een BMW, hy klim in die BMW, en die ander was saam, hy sê, pst, uit jy het nou lekker saam met my uitgegaan, maar nou is dit ook nou voorbij, jy moet maar self loop, trip springs toe van Benoni af. Ek sê, jo, oké. Okay. En Fifi is achter my aan. En nie lang daarna nie, Fifi werk en al die en 'n paar dinge gebeur, die eerste keer, hier steel Fifi weer. Hy steel 'n vriend van my sy geld. En ons laat Fifi toesluit. Weer eens, saam met die polisie, vat hulle my in die township in, ek wys vir hulle waar Fifi bly, hulle allemaal sikkel, en sit ek, hulle sê, Martin, as iets met jou gebeur, asseblief, bly net in hierdie busie, as iets met jou gebeur, dan sit op ons en al die goede, nou sien ek hierdie polismanne hardloop rond, en hulle sikkel, en soek vir Fifi, maar ek weet man, ek ken vir Fifi, en nader, en ek spring uit die busie uit, en ek hol achter die jaart in, en ek kom by die deur, en maar ek sien, as sit mense in die, maar ek skop sommer die deur af, ek sê, waar is Fifi? Daar achter in die erf staan een toilet. Hier kom Fifi, hallo Makulu. Want hy het geweet, ek praat. Ek sê vir hom, waar is die geld? En ek sien, joh, maar die man het splinter nieuwe kleren aan, hy het splinter nieuwe villas aan. Jy, die man is gedres. Ek sê nie, dit is hy, kom, ons laai hem in die busie, en ons laai hem busie. En ek kan vertel wat met hom gedoen het in die busie nie, want dit is nou history. En Fifi word in die polisiestasie, is ek so kwaad vir hom, ek trek al die nuwe klere uit,
Ek los hom daar in sy Adamsgewaad. Die polisie sê, jy kan dit nie doen nie. Ek sê, man, dit was met my geld gekoop, ek wil niks weet nie. Hierdie man, ek is moeg vir hom, ek is klaar met hom, ek wil niks van hom weet nie. Ek het nou genoeg van Fifi gehad. Kom by die kar, loop terug. Vat hierdie klere, man. Jy is, Martin, jy is van jou kop af. Nou wil hy vir Fifi, ek sê Fifi, ek sê vir jou, jy bel my nie, jy pleit nie onskuldig nie, jy pleit skuldig. As hulle my bel, sê ek vir jou, dan is daar moeilikheid. Ek sê net vir jou, jy pleit skuldig. Jy krijg oproep, hallo meneer, is die staatsanklaar hier van Springsteen, meneer Daniel Johannes Fifi in kabine, ek sê ja, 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 sê meneer, ons wil omvonnis en so aan, hy sê, hy het geen vorige veroordelings nie. Ek sê, ek is blij om dit te hoor. Sê jy, wat nou? Geen vorige veroordelings nie. Ek sê, okay, hy het hulle weer gevang. Hy sê, nee meneer, hy sê, as ek jou bel, gaan jy hom terugvat. En as jy hom terugvat, gaan ons hom net een opgeskorte vonnis gee, omdat hy eerste oortreder is. Wow. Ek sê, luister hier so, ek wil niks van die man weet nie. Ek is klaar met hom. Fifi word gevonnis. Fifi is tronk toe. Wat gebeur? Die eerste ou wat vir Fifi die tronk gaan kuier, is ek. Ek vat vir hom Kentucky, en ek vat vir hom geld. Maar in die jare het allemaal begin hoor van Fifi en alles, en die had altijd gesê, is my oudste seun. Kijk, en hy was altijd, hy kon die mooiste gospel muziek vir my altijd speel. As hy my karre was by die werk, dan is daar salving in hy plek, en hy sing, en hy ken die Here. Ek sê vir, en dan was daar, dan kom kliënte in, hy was baie goed vir my, en soos ek jou sê, ek was lief vir ou Fifi, oom Borrie. En dan sê vir my, moet nie die kliënte help nie, hulle is gewapen, hulle kom hier die kar hijack. Dan is dit taxis wat ek verkoop, dan loop ek weg, hy sê, los hulle vir my, dan loop ek na hulle toe, en sê vir hulle, hoorie, ek weet wat julle wil kom doen, is beter julle loop. So het hy my beskerm. En baie ander goed het toe gebeur. En Fifi kom weer die tronk uit. Maar hy kry dit so gelukkig toe. Hy het 18 maanden gekry, maar toe gee die president afslag en die goed. En hy kan vroeg parool uitkom. En vragies, bel die tronk my. Sê, hoorie, Fifi word ontslaan. Maar as kan my parool laat uitsit, dan sê ons nie vir my permanente adres het nie. Ek sê, laat hy kom. Fifi kom werk weer by ons. Vang Fifi weer stil. Ek laat Fifi weer vang. Kry hom, stel hy my petrol. Maar die dag was ek nie in 'n goeie bui nie. En toe ek Fifi nou die petrol sien stil en goed, en ek werk nie goed uit hoe dit gebeur, hoe hy dit doen. In 'n oomblik slat ek hom op sy kakebeen. En ek slaan sy kakebeen mors af. Voel so Simpson. Hoor wat jy sê? Dus sy sê, nee Martin, ek is 'n kind van die Here en ek het daar gewerk. Ek sal dit nie vandag weer doen nie. Ek was jong en al, ek slaan Fifi sy kakebeen af. 3 weke later, hier kom Fifi by die werk. Hy sê, was dit nodig? Was dit nodig? Dat hy hom op 3 plekke moes afslaan. Toe sy mond vol drade. Ek sê, man, jy is 'n gemors, Fifi. Hy sê, hey, maar jy het my baie lief. Jy like my. Ek sê, okay, Fifi, is all right. Fifi werk weer vir my. Fifi maak my weer kwaad. Hy loop hy. Hy vat hy my klein eise hof toe. Dink wat in sy kop hy dink, kom daar, so moet ek my nou nie werk het nie, kom daar, met die, staan daar voor, ek dink myself, ek voel soos 'n krimineel, hier staan ek by hof, Fifi staan hier en hy praat, en ek sê, edelagbare Here, hy sê, bly jy stil,
Dan praat die Fifi en sê, hy sê, bly stil. Nou, dan raak ek kwaad vir die land. Wie se kant is die landros nou eindelijk? Hy sê, meneer, jy sal jou kans kry. Ek sê, my nou, jok. En die saak word verdag. Volgende dag, hier is Fifi, hier loop by die werk, kyk eens my so. Hy sê, hallo. Ek sê, Fifi, hoekom doen jy dit? Hy sê vir my, hey, ek like jou. Ek sê, Fifi, asseblief, wat soek jy van my? Hy sê, nee, ek soek net my werk terug. Ek sê, kom terug. Hier gee ek Fifi weer werk. Hy sal sê, Martin, jy is van jou kop af. En op een dag, wat gebeur? Fifi stil weer. Maar hierdie keer, het ek geld in my voertuig, een hele klomp geld. Een hele, hele klomp geld. En die Fifi sê hoeveel, maar baie geld. En die geld word uit my splinternuwe voertuig gesteel. Dis so, en ek sê vir Lisa en my swaar, ek sê, waar kan die geld wees? Waar? Waar? Staan en toe sê sy, nee, ek beskuldig haar, dat sy die geld gevat het. Want net sy kan in my voertuig kom en my swaar. Want ek het die sleutel die hele tyd by my. En een as alles was hulle, maar ons verstaan nie, waar is al die geld heen? En ek is bitter kwaad. En ek slaap een nacht. Die Heere geef my een droom. Hy wys my precies hoe my geld uit my kar gesteel is. Ek sê vir, dit is my getuienis. Die Heere wys vir my in een droom precies hoe die geld uit my kar gesteel is. Dat Fifi by my huis was, in die huis gekom het, geweet het waar ek met spaarstelsels wegsit. Die spaarsleutel gevat en een paar weke met hom geloop. En hy het my dop gehou. En hy vat hy geld in my kar uit. En die Heere wys vir my een huis in Kwatema. En ek ken die huis. Dis Fifi se huis. En die Heere sê vir my, ry soen toe. Dan gaan ek vir jou wys wat het hy met die geld gedoen. Ek kom daar, dis hope bouwmateriaal, dis deure, dis vensterramme, dis klippe, dis sand, dis cement, dis alles daar. Ek staan voor die huis, klim in my kar en ek ry weer toe. En ek roep vir Fifi. Sê Fifi, kom sit. Sê, vandag gaan ek in jy praat. Sê, Fifi, jy ken, ek dien die Heere. Sê, ja. Ek sê, ek gaan jou een droom vandag vertel, wat die Heere vir my gegee het. En ek vertel om die hele droom, en die man begin wit word, witter, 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 witter. Ek sê, maar Fifi, weet jy wat? Ek gaan jou nie wegjaag nie. Ek vergewe jou. Ek vergewe jou weer. En wat gebeur is, 3 dae later, Fifi self geloop. Self geloop. Op een dag werk ek by die werk. En die eerste keer net terug te gaan, toe hy eerste keer tronk toe is, en toe hy die geld ook gesteel het, toe gaan boek hy homself in een hotel in saam met slechte vrouwens. En toe ek Fifi nou die laatste keer wegjaag, sê ek was sêker so een paar maande, kan een jaar wees, op een dag sit ek in een perceel van ons, maar ek sal alleen daar, ek en die skoonmakers,
En hier sien ek, hier stap Fifi in. Ek sê, Here, asseblief nie Fifi nie. Here, asseblief nie Fifi nie. Maar weet jy wat? Daar kom 'n opgewondenheid in my hart weer vol. Net om weer te kan sien. Want toe het ek besef, en ek het altyd besef, dat ek eindelijk vir hierdie man een liefde het, wat ek nie kan beskryf nie. Ek weet nie hoekom die Here hom op my pad gesit het nie. Want hy het my soveel skade berokken. Maar toch was daar een baie mooi kant van hom. Dat vir my goed was. En ook so vir my gesin. En so ook vir my besigheid. Fifi stap daarin. En ek moet vir jou sê, baie mooi aangetrek. Maar hy het nie by my gevat om aan te trek. Want Fifi kom uit 'n baie goeie familie uit. Van dokters en prokureurs. Daar is Lisa vraag van. Ek onthou die eerste keer toe ek vir die bank een Engelse brief moet skryf, so ek 'n jong mannetjie, verstaan ek nie alles, nou wil ek hoë woorde gebruik. Fifi, kom, skryf vir my die brief, dan vertel ek hom wat om te skryf, dan skryf hy die brief, en ek stuur hom vir die bank, en die bank, so dis my en Fifi. En ek stap so, en ek staan op, en ek loop in die showroom in, en hier kom Fifi na my toe gestap. Ek sê, Gabinde, wat soek jy? Hy sê, ek soek nie geld nie. Hy sê, hey Makulo, ek soek nie geld nie. Ek sê, ja, wat is fout? Want ek sien, hy loop so starig. Hy sê, Makulo, ek kom vandag vir jou kobaai sê. Ek sê, wat? Hy sê, ek kom vir jou kobaai sê. Want jy gaan my nie weer sien nie. Hy sê, die siekte het my gevat. Hy sê, ek is op my laaste. Hy sê, ek wil net vir jou kom pas. Hy vat my hande. Hy soen my hande. Hy sê vir my, by hierdie wêreld was daar niemand vir my so goed soos jy nie. Niemand het my vergewe soos jy my vergewe het nie. Hy sê, ek het jou baie skade gedoen, maar vergewe my, maar ek weet, jy was baie lief vir my. En hy soen my hande en hy draai om, hy sê, jy sal my, sê my weer sien, as ek dood. En Fifi loop weg, ek sê, Kabinde, ek draai om, hy sê, ja, ek sê, kom hier, haal my beers uit, maak hom weer leeg, geef hom Kabinde. Hy sê, jy is in ledje, jy sal nooit verander. Hoekom ek vanmorgen vir jou hierdie boodskap gee, gaan nou na die skrif toe gaan, ons sit in die kerk, en mense het altyd, as hulle by ons kom kuier en hulle begin ons leer ken, dan kom Fifi, word altyd een story. Want hulle hoor my ander mense van Fifi in ons leven. En allemaal is nieuwsgierig om te hoor wat die Fifi alles in ons gedoen. En ek wil vir jou sê, dit is bietjie wat ek jou vanmorgen vertel het. Dit is nie alles wat ek jou, kan jou vertel nie. Maar weet jy wat? En een dag vertel ek die ding, die verhaal van Fifi. Ek weet nie of het Darius of Lisa of iemand was, sê vir my, hierdie gaan nog 'n preek word. Ek dink, preek. Ander sê vir my, skryf 'n boek. Ander sê vir my, maak 'n fliek oor jou en Fifi. En ek sê vir jou, in die week, toe ek af, of van laas week af, toe ek sê, Here, wat is 'n boodskap moet ek vir die kerk bring? Die Here begin met my deel oor Fifi. Ons sit in die kerk, familie, met baie onvergewensgesindheid.